Goeiedag almal. Vandag is Wêreld Hartopleesdag. Nali Bali Isikosa vir hier is die storie is 'n nasionale leesvergenotveldtog. Dit wil 'n leeskultuur reg oor Suid-Afrika laat vlamvat en vas lê, sodat lees, skryf en deel van stories in al Suid-Afrikaanse tale deel van die daglikse lewe word. Lees hierdie Wêrelddag vir hartop lees 3 Februarie vir die kinders in jou lewe hierdie storie voor. Die storie wat hierdie jaar gelees word is Kom ons vlieg en die storie was geskryf deur Zinkle Nonchukweni, illustrasies deur Magriet Brink en Leo Daly, vertaal deur Anita van Sail. Afrika, Dinkle en Nemiwa Afrika is met 'n bus op pad om vir Gogo te gaan kuier. Jippie! Uiteindelik is dit vakansie, sê Afrika, en bons op en af op sy sitplek. Shhh, jy gaan jou sussie wakker maak, fluister mama van Afrika. Jammer mama, fluister Afrika. Afrika probeer stil sit, maar hy kan nie. Ek wens hierdie ou bus was 'n vliegtuig, sê hy, en hy strek sy arms uit en maak asof hulle vliegtuigvlerke is. As ons gevlieg het, sou ons lank al by Gogo se huis gewees het. Ek weet, sê mama, maar laat sak asseblief jou arms voor jy jou vingers in iemand se oog steek. Ish, hierdie bus is so stadig, sug Afrika. Ons gaan nooit daar kom nie. Dit vat ure, maar uiteindelik hou die bus stil en hulle kan sien hoe Gogo vir hulle waai. Ek was so opgewonde dat ek al van vroeg af vir die wag, sê Gogo, terwyl sy almal van hulle druk en so. Ons was so lank op hierdie stamperige, raserige ou bus, Gogo, sê Afrika. Ek weet, glimlag Gogo. Kom ons gaan huis toe. Die tee en koek staan reg en Neo en Mbali sal nou by die huis wees. En dit maak Afrika so gelukkig dat hy al die pad na Gogo se huis glimlag. Terwyl Gogo die koek sny, sê sy, toe ek jong was, het ons nie busse gehad nie. Nou is daar karre, taksies, busse en treine en vliegtuie, sê Neo, toe hy saam met Mbali in die vertrek instap. Afrika spring op sy maats te groet. Hy is so bly om hulle weer te sien. Mbali kyk rond. Njam, njam, sê sy en wys na die koek. Gogo lag en gee vir elkeen van hulle snetjie koek. Josh, Hope en Bella sal môre kom kuier, sê sy. En Noodle, sê Mbali. En Noodle, knik Gogo. Die volgende dag is almal vroeg wakker. Soos ek jou maats ken, sê Nemiwa Afrika, sal hulle hier wees voor hulle klaar om uitgeëet het. Net hoor hulle geblaf. Okay, Noodle, roep Bella toe Noodle voor haar by die vertrek ingehardloop kom. Noodle is baie bly om almal te sien. En toe kom Josh en Hope ook daar aan en almal begin gelyk praat. Gogo trek haar ore toe. Eet gou klaar en dan kan julle weg wees, sê Gogo. En sy stuur die ouer kinders en loop buitentoe om te gaan speel. Josh, sê Afrika, terwyl hy Josh se rolstoel na die veld te stoot. Onthou jy die vorige keer toe ek hier was en jy die vleerkompetisie gewen het? Ja, lag Josh, ek sal dit nooit vergeet nie. Wel, kom ons hou 'n papiervliegtuigkompetisie, sê Afrika, en hy haal 'n tekening van sy papiervliegtuig uit. Jy, dis cool, sê Josh. Ek wil eendag 'n vlieënier wees, maar wag. Ek wil julle wys hoe om die vlieg om te vlieg. Doen wat ek doen, roep hy. Josh spry sy arms uit en toe sing hy. Wieg langs, wieg regs, vlieg links. Sprei jou arms en maak jou oë toe. Op en af en om en om. Ons vlieg, dit is hoe. Afrika en Neo Bali en Hope speel gauw saam. Terwyl Josh al in die rondte draai in sy rolstoel, hardloop die ander singend en lagend met uitgestrekte arms al om hom. En natuurlik speel Noodles ook saam. Hulle stop eers toe almal uitasem is. Kom ons maak nou papiervliegtuie, sê Afrika. Hy maak sy rugsak oop en hulle paar velle papier uit. Ek sal julle wys wat om te doen. Ek wens hulle kan vir ons dit op skool geleer het, sê Hope. Terwyl Afrika se in Suid-Afrika se instruksies volg. Toe almal klaar is, sê Afrika. Voor jy jou vliegtuig vlieg, moet jy besluit waarheen jy wil vlieg. Wanneer jou vliegtuig in die lug hooi,
vliegtuig stuur. 1 2 3 Vlieg! Hulle gooi almal hulle papiervliegtuie in die lug op. Ek stuur myne Zimbabwe toe, sê Neo. Myne gaan Engeland toe, sê Bella nou gelyktydig. Brasilia, sê Afrika. Japan, sê Josh. Die kinders lag terwyl hulle kyk hoe hulle vliegtuie deur die lug vlieg. Noodle hardloop blaffend rond en probeer die papiervliegtuie vang. Nou weet julle dat 'n mens nie in regte vliegtuie hoef te wees om te kan vlieg nie, sê Josh. Wag! Stop Neo! Waarheen gaan jy nou? Vra Afrika. Huis toe? Lag Neo. Ek is honger. Ek ook, sê Bella. Wag! Sê Noodle. Hou kyk na haar losie. Ons is laat vanmiddag ete, sê sy. Ons beter hardloop. Nee, sê Josh, kom ons vlieg. Hulle almal strek hulle arms uit en vlieg huis toe. Vlieg, vlieg, hierdie storie is uit.